Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 14 vir 23 tot 29 September. Efesiërs in die hart. Ons gee teksvers vir die week. Lees ons in Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Dit lees: Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Ek lees weer. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie les vandag saam te bespreek. Dankie Vader ook vir die kwartaalse les wat ons kon deurgaan. Waar ons nou hierdie laaste dag vir hierdie kwartaalse lesse gaan bespreek, wil ek u vra dat u tot ons harte sal spreek en ons help hier asseblief en het op ons harte skryf, so dat ons het kan uitleef. Seën ons asseblief van vandagse les, ons bid het in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle sal ons inskakel vir ons laaste dagse les vir hierdie kwartaal. Hoe interessant was hierdie kwartaalse lesse net nie gewees nie, nee? Hoeveel het ons nie gekry die boek Efesiërs nie? Wat net 6 hoofstukke het. Dit was regtig vir my fantasties en ek hoop u het ook daai ondervinding gehad en nader aan God gekom en om beter verstaan en hoe ons vir hom kan uitleef. Kom ons gaan nou van vandag se les toe. Ons is vandag by Vrydag, 29 September, en ons gaan vlugtig kyk, voor ons gaan na die vraag van bespreking, na die laaste hoofstuk, Efesiërs 6. En Paulus reken daar dat ons nie hierdie magte teen wie ons hierdie oorlog voer, moet onderskat nie. Soos wat hy sê, want ons wortelstryd, dis nou Efesiërs 6 vers 12, is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis, van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. En hierdie is geeste wat bekwaamheid besit, wat ons nie eens aan kan dink nie. Maar, ons hoef nie verskrik of ontmoedig te word nie, want, hy sê in vers 10 van hoofstuk 6, eindelijk my broeders, word krachtig in die Here en in die krag van sy sterkte. En wat is die krag van Christus' sterkte? Hy het sonde oorwin, in menslike vlees. Hy het vasgebyt en hy het die versoekings deurstaan tot die dood toe, onself ons opgeoffer. En deur daai krag het hy uit die dood uit opgestaan, die ewige dood. So ons hoef nie bang te wees nie. Daarom kan hy ons toerus met die wapenrusting van God, wat ons lees in vers 11 wat sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. So alhoewel ons hulle nie moet onderskat nie, dit bose geest in die lig is, gaan ons kan staande bly, wanneer ons die wapenrusting van God aan het, te danke aan dit wat Jesus vir ons vermag het. Met God wat voor ons uitgaan, en ons van kop tot tone toerus met die wapenrusting wat hy voorsien het, kan ons nie val nie. Ons oorwinning is verseker. Die vraag van bespreking het net twee vrae. Die eerste vraag sê, hoewel ons nie deur ons werke gered word nie, wat bedoel Paulus, wanneer hy skryf dat ons in Christus Jesus tot goeie werke geskape is, wat God voorberei het, so dat ons daarin kan wandel, dis in Efesiërs 2 vers 10. Wat is dan die doel van ons werke? Wow, dis 'n baie goeie vraag, is dit nie? As ons werke dan geen betekenis het, soos wat baie mense sê, wat is die doel van die werke? En toch sê dit hierso, ons is, hierdie goeie werke is deur God voorberei, so dat ons daarin kan wandel, dat deel van ons lewe kan wees. Goeie werke. Want die goeie werke in die eerste plek, is om die karakter van God te weerspieël. Dit is om mense wat verlore is, vir God te wen. Mense van die ewige dood te red. Deur Christus wat in ons en deur ons na mense uitstraal. En om die liggaam van Christus, die gemeente, te bedien, en die gesindheid van Christus, die selfopofferende gesindheid,
Wat deel u gedagte met ons, dat saak hierdie vraag? Ons hoor graag van u. Die tweede vraag, Paulus skryf, en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die kracht wat in ons werk. Dis nou Efesiërs 3 vers 20, dan vraag die les, watter mag werk in ons, en hoe moet hierdie mag in ons levens bekend gemaakt word? Nou wat se mag is wat in ons werk? Dis die mag van God, wat voor ons openbaar is dier die kruis en die opstanding van Christus. Die mag, dis die mag waarin ons deel is, soos wat Elisa sy diensknegt nie besef het, dat die wat by hulle is, meer is as die wat teen hulle staan nie. So kan ons ook weet, dat die mag van God is soveel meer as die mag van Satan. En ons kan oorwin, as ons net met die gesindheid van die oorwinning is reeds behaal, ons stap voor en toe, in oorwinning, al val ek oor 'n klip, al stap ek teen die muur, kan ek voortgaan, opstaan, die stof afskud, en weer die oorwinning is behaal, ek is op pad na die wenstreep. Baie dankie vir elkeen van julle wat hierdie kwartaal saam ons ingeskakel het. Ek hoop dat u ook 'n seën deur hierdie kwartaalse les ontvang het soos ek het. En baie dankie vir elkeen van julle se gebede, die wat die like knoppie gedruk het, die wat het gedeel het met ander, en ook vir julle finansiële ondersteuning. Ons waardeer dit regtig opreg. Ek is baie opgewonde oor die nuwe kwartaalse lesse. En bid asseblief vir ons dat ons al hoe meer hierdie lesse op tyd vir julle kan uitsit. Ek is tans besig om, en is die hoofrede van hierdie bediening. Ek is tans besig om video's te maak vir evangelisasie, wat julle dan aan alle mense kan stuur wat sukkel met geloof, wat miskien nie glo in God nie, wat nie weet of die Bybel die waarheid is nie, wat miskien verlei en mislei is deur valse leerstellings. En ek wil kort videoetjies maak om die waarheid dan so uit te dra. So bid asseblief vir ons dat die Here die regte insig sal gee sodat dit oorgedra kan word op 'n manier wat mense dit kan inneem. En ek wil dit spesifiek in Afrikaans doen, want ons Afrikaanse mense is besig om weg te kwyn van die Here af. Bid saam met my asseblief. Kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie vir die kwartaalse lesse. Dankie Here vir dit wat ons daaruit kon kry en die verryking wat ons in ons lewens kan geniet as gevolg van die studering van hierdie kwartaalse lesse. Help ons Here asseblief om nie net hoorders te wees nie, maar daders. Nie net emmers wat ontvang nie, maar fonteine wat gee. Help ons Here asseblief om u liefde, om u woord, om u genade te versprei oralster in die wêreld waar ons onsself bevind. Help ons Here om sensitief te wees vir iemand wat na uitgereik moet word, wat u woord van bemoediging nodig het, en mag ons die instrumente wees. Dankie vir hierdie kwartaalse les, en dankie ook vir 'n nuwe kwartaalse les, want u ons weer gaan seën. Dankie vir elke luisteraar, seën elkeen wat luister en bydra, wat vir ons bid, wat deel deur die like knoppie te druk, seën hulle elkeen Here, want so het hulle deel in die uitdra van u liefde, van u koninkryk, van u woord. Seën hulle elkeen Here, ons bid dit in Jesus se naam, amen. Baie dankie dat julle saam gedeel het, saam met ons geluister het in hierdie kwartaalse lesse. Tot volgende keer, Godsryke seën.